Goeiemôre familie, dis weer middel van die week en altyd soos weer vandag my voorreg om 'n bietjie met jou te kan deel rondom die woord. Ek wil vanmôre vir 'n oomblik stil staan in dit wat gebeur in Markus, die 16de hoofstuk vanaf die 17de vers, waar Jesus gaan en hy praat met sy disippels en elke een wat daarna 'n Jesus volger sou wees, en hy sê tekens en wonders moet jou volg. Ek wil hê dat daar vanmôre iets in jou gees moet resoneer, dat jy weer net kan besef dat daar 'n lewe in Christus is wat meer is, wat meer bied, wat meer wil gee as dit wat jy nog ooit van tevore gesien het. Die woord sê, in die laaste dae sal ek my gees uitstort op alle vlees. Kerk, is ons gereed vir dit wat besig is om te gebeur met die uitstorting van hierdie dinamos element in Jesus Christus? Wat gaan ons met soveel nuwe Christusvolgers maak? My vraag in hierdie môre is, besef jy nog vandag dat jy 'n rol, 'n aandeel en 'n deel het om te kan speel in dit wat Jesus Christus in koninkryk wil doen? Ek wil gou vanmôre vir jou lees wat gebeur in Johannes die 4de hoofstuk, en ek wil hê jy gou saam met my kyk vanaf die 34ste vers waar Jesus aan die woord is. Hy sê, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te volbring. Die Engels sê dit so mooi. Hy sê it sustains me to do the will of God. Allow the will of Jesus Christ to sustain you in all that you are, in all that you do, en in dit wat ons saam in koninkryk vir Christus nou dadelik kan doen. Die woord gaan verder. Hy sê vir hulle, dit is nog net 4 maande, dan kom die oes. Kyk, ek sê vir julle, slaan julle oë op en aanskou die lande, dan sal alles wat jy sien wit wees van oes. Daar is iets in God se hart wat sê daar is 'n ryp oes en hy het jou en my nodig om saam met hom hande te vat en in koninkryk 'n verskil te maak. Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe, en daar is iets van oorvloed in hom, daar is iets van lewe in hom, en meer as ooit van tevore wil hy met jou hande vat. Ek wil jou vanmôre herinner van die kosbare roeping wat lankal op jou lewe is. Ek wil jou herinner dat God gesê het, vertrou my, want ek maak bekwaam, en ek wil jou vanmôre net weer aanspoor om te sê, wees die verskil daar waar jy is, daar waar jy beweeg, in die kringe waarin jy beweeg, en laat toe dat die oorvloed van 'n lewendige, heilige, soewereine God in Christus Jesus deur die werking van die Heilige Gees jou aanspoor om 'n verskil te maak vir dit wat koninkryk nodig het. Mag hierdie woord jou vanmôre aanspoor, mag hierdie woord jou vanmôre bless, en onthou, kom loer in by AGS De Notter, die beste gemeente in die land. Ek kan nie wag om jou te sien nie. Sondagmôre, 9 uur, hier by AGS De Notter, sakke vol liefde.